Goeiedag, welkom terug vir lesie 2 van lyne. Ons gaan voort waar ons afgelos het. Die vorige lesie het ons die volgende inligting gedeel. Parallelle lyne aan dieselfde vlak. Hulle sny nooit mekaar nie, hulle bly dieselfde afstand weg van mekaar af. 'n Snylyn, wanneer 'n snylyn twee parallelle lyne sny, dan is daar ooreenkomstige hoeke wat dieselfde grootte is, verwisselende hoeke wat dieselfde grootte is, en ko-binnehoeke wat optel tot 180 grade. As 'n snylyn twee lyne sny, en hierdie hoek en daardie hoek is gelyk aan mekaar, verwisselende hoeke wat gelyk is, dan beteken dit die snylyn sny parallelle lyne of ewewydige lyne. Wanneer ons hoekgroottes bereken, dan soek ons vir van ooreenkomstige hoeke lê in die vorm van 'n F, ko-binnehoeke lê in die vorm van 'n U, en verwisselende hoeke lê in die vorm van 'n Z met mekaar. So wanneer ons met ewewydige lyne werk, of wanneer ons met twee stelle lyne werk, en ons te snylyn. 'n snylyn is 'n lyn wat twee of meer lyne sny. So, daar stye wanneer dit mekaar sny, maar die lyne is nie ewewydig nie. In hierdie geval is daar nog altyd verwisselende hoeke, maar hulle sal nie dieselfde grootte wees nie. Daar sal nog altyd ooreenkomstige hoeke wees, maar hulle sal nie noodwendig dieselfde grootte wees nie. Ko-binnehoeke is nog altyd daar, maar hulle sal nie optel tot 180 grade nie. Dit is slegs as dit ewewydige lyne is, wat ons daardie spesiale reëls kan toepas. Kom ons kyk gou hoe dat hierdie prentjies gaan lyk. Die F kan in enige rigting lê soos volg. Die U kan in enige rigting wees as volg, maar dit is nie beperk tot daardie posisies nie. Dit kan selfs op 'n skuinste lê. Die N kan wees 'n N, 'n Z, agterste voor omgekeer, of binnekant buitekant. Kom ons kyk die posisie van hierdie hoekies ten opsigte van mekaar. Wanneer ons werk met ooreenkomstige hoeke. Albei hoeke is aan die onderkant van die ewewydige lyn, maar dit is aan dieselfde kant van die snylyn. So dit maak nie saak by watter sketsie jy gaan nie, jy sal altyd daardie reël 100% toepas, dat albei is aan dieselfde kant van die ewewydige lyne, maar dit moet aan dieselfde kant wees van die snylyn. So, of hy lê bokant die ewewydige lyne, al twee, lê aan die bokant, maar aan dieselfde kant van die snylyn. Hier albei lê aan die onderkant van die ewewydige lyne, maar aan dieselfde kant van die snylyn. Ko-binnehoeke, gestel dit is my parallelle lyne, dan is dit my snylyn. Die ko-binnehoeke lê aan die binnekant van die ewewydige lyne, aan dieselfde kant van die snylyn, en hierdie hoekie is 180 grade minus daardie hoekie. So, saam tel hulle op tot 180 grade. So, hier kan ons sien, aan die binnekant van die U, aan die binnekant van die U, selfde kant van die snylyn, sal ek ko-binnehoeke kry. Dan kry ons verwisselende hoeke. Hulle is ook tussen die ewewydige lyne, maar hulle is aan weerskante van die snylyn in die vorm van 'n Z of 'n N, hoe dat jy dit ook al wil sê. So, hulle is tussen die ewewydige lyne, aan weerskante, een bo, een onderkant hierdie snylyn, né?
Kom ons kyk gou of jy hierdie kan identifiseer hoeveel pare van hierdie ooreenkomstige hoeke ons kry. Jy kan pause druk en dan kan jy hierdie nota in jou boek maak vir toekomstige gebruik. Van harte dat jy al die hoeke kon identifiseer. As ek aan die bokant van die parallelle lyne werk, maar aan dieselfde kant van die snylyn, is daardie hoek gelyk aan daardie hoek. Aan die onderkant van die aan die onderkant van die parallelle lyn, so hy moet ook aan die onderkant van die parallelle lyn wees, maar aan dieselfde kant van die snylyn. Hulle twee is ook ooreenkomstige hoeke en hulle twee sal ewe groot wees. Hulle twee sal ewe groot wees. Daardie hoekie is bokant die parallelle lyn, so hy moet ook bokant die parallelle lyn wees, maar aan dieselfde kant van die snylyn, hulle twee is ewe groot. En dan hierdie ouetjie aan die onderkant van die ewewydige lyne, hulle twee gaan ewe groot wees, want hulle is aan dieselfde kant van die snylyn en ons werk met ewewydige lyne. Die teken wat ons gebruik vir ewewydige lyne, as ek twee van daardie tekens sien, as ek twee van hulle sien, op twee lyne, dan beteken dit, hulle is ewewydig, beteken hulle gaan in dieselfde rigting, en ewe ver uit mekaar uitweg. So jy sien dat ons 4 pare van ooreenkomstige hoeke het. Kan jy die verwisselende hoeke vind? Druk pause, en dan kan jy sien of jy reg is. Die eerste paar verwisselende hoeke, tussen die ewewydige lyne, aan weerskante van die snylyn. Een is onder die ewewydige lyn en die ander een is bo die ewewydige lyn. So kan ons hierdie ouetjie en hierdie ouetjie identifiseer as ook gelyk aan mekaar. My sê, dus slegs 2 paar verwisselende hoeke. Hulle lê tussen die ewewydige lyne aan weerskante van die snylyn en die hoeke is ewe groot. Die hoeke is gelyk aan mekaar. Kom ons kyk na Ko-binnehoeke. Ons identifiseer die U. Hulle tel op tot 180 grade. Kan jy hulle identifiseer? So goed. Daardie ouetjie en hierdie ouetjie hier is Ko-binnehoeke en hulle tel op tot 180 grade. So ek gaan 'n verskillende teken gebruik want hulle is nie ewe groot nie. En ek wil nie daai verwarring skep by jou nie. So daai tweetjies soos hulle daar staan is Ko-binnehoeke. En dan hierdie ouetjie en hierdie ouetjie is Ko-binnehoeke. Hulle is aan dieselfde kant van die snylyn en hulle is tussen die ewewydige lyne. Die som van hierdie twee hoeke betekende as ek hierdie hoek se grootte vat en hierdie hoek se grootte vat en ek tel hulle bymekaar plus daai ouetjie plus daai ouetjie gaan altyd my 180 grade gee. Maar slegs as dit en daai ouetjie ewewydig is aan mekaar. Dankie dat jy hierdie video gekyk het. Sien jou in die volgende een. As jy daarvan gehou het, vertel jou vriende. As jy versot was daarop, deel dit met almal.